Heere, dank je dat ons in naam kan besingen. Dank je dat ons aan u die lof kan brengen. En wanneer ons nou weer die woord uit verzorgd wordt, Heere, dan weet ons dis deel van ons belijdenis, dis wie u is. En daarom het ons een stuk getuienis wie ons is. En kan ons het aan die wereld uitdra as geskenke, ook wat u hulle wil gee en hulle wil mee bedien. Dis eer u daarvoor. Amen. Goed, geliefdes, die uitnodiging vandag is dat ons met ons reis voortgaan. Soos wat ons in die uitnodigings bezig is in die kerk, is ons ook hier met uitnodigings bezig. Ons is net bykie op een ander reeks of op een ander koers. En dit gaan oor, wat is die uitnodiging vir ons wat Jesus gee, wanneer hy sê, hier beskryf ek myself aan julle in die ek is weergawes in Johannes, daar is 7 van hulle. Waar Jesus pertinent oor homself een spesifieke ding sê, en ons het laas week begin om vir mekaar te sê, dit wat Jesus oor homself gesê het, het vir die Jode so sterk teruggegryp na wat in Jesaja gesê word, en wat dan nou ook aan die begin gesê word, toe Moses vir hulle sê, vir die Here sê, maar wie sê ek is u? En hy sê vir hulle, ek is die groot ek is wie ek is, en hulle sou definitief geweet het, dat Jesus dan nou homself goddelike aanspraak gee of autoriteit gee en hy daarop aanspraak maak. So ons weet dat ons weer eens luister na tekst, ons luister na een stuk vertelling wat baie plofbaar was in daai tyd, baie spanning sou geskep het, maar wat een duidelike stuk perspektief vir daai ouens wou gebring het, een duidelike skuif om vir hulle te sê, ek wil hê julle moet verstaan waarom ek hier is en wat dit beteken. Saam met die ek is uitsprake wil ek vir julle ook sê, dis eintlik een van die mooiste goed wat die Here vir ons gee, wanneer iemand vir ons vra, nou wat bely jy regtig, wat glo jy? Dan is hierdie 7 een van die eerste goed wat jy vir hulle sê. Ek glo Jesus is die brood van die lewe. Ek glo hy is die lig wat duisternis verdryf, die lig wat vir my lig gee. En so gaan jy hulle al sê, ek is om 'n hoendervleis man. So hierdie 7 saam met die apostoliese geloofsbelijdenis en daai dinge, rus jou eintlik so toe dat jy hierdie lewe tromp op kan loop en typies daai ding doen wat ek nie altyd glo goeie uitdrukking is nie, maar ek sien sy waarde, die bil by die horings pak en vir hulle sê dis hoe dit is. Dis hoe ek glo, dis hoe ek verstaan. Want wanneer iemand na jou toe kom en vir jou sê, nou wie is jy dat jy nou 'n kind van God is, dan sê ons ja, nee, ek hey man, ek is iemand wat volledig versorg is, ek is iemand wat met lewendige brood loop, wat die lewendige substansie het, ek is 'n kind van die lig en so aangaan, so ewe skielik sê dit pertinent oor wie jy is, nee, en dit is daai ijsberg aan die achterkant, maar dit gee vir jou ook 'n definitiewe clue waarmee jy moet besig wees. Onthou julle dalk vroeër in julle lewe, ons kry dit daar baie by die jeug, by die kinders, maar dalk was dit vir julle nooit die geval nie, sê hulle altyd so, ek sien uit om te ontdek wat die Here vir my beplan het met my lewe. Of Rick Warren het ons nou lekker geld gemaak, geskryf het Purpose Driven Life, ne? Ontdek wat die Here se plan was met jou lewe. En dan gaan ons op verskriklik baie kursusse en dinge oor die doel van jou lewe. Ek dink, as ons hierdie 7 ego aimies hoor, en ons verstaan ons identiteit, dan gaan ons precies sien wat die Here met ons lewe wil doen, en dan gaan ons weet waarmee ons moet besig hou. So, geniet dit man, mag dit vir jou 'n groot stuk openbaring wees, en as jy nie met my saamstem nie, dan stuur jy vir my 'n e-mail, asseblief net oor 2 bladsye nie, want dan kan my ego dit nie maak nie, so tik net 1.5, maar ja, mag dit vir jou heerlik wees, jy weet, wanneer iemand so klaar oor wat ek doen of hoe ek het doen, dan begin ek maar eers by ek is begenadig. Jy weet, laat ek dit ook daarom onthou, en dan lees mys eers die moeilikheid, so onthou dit. Nee? So vandag, en in hierdie stadiums gaan ons nie groot dele uit die woord uit lees nie, ons uit hierdie tekste, ek gaan bykie agtergrond daar rondom gee, ons gaan elke keer van die selfde agtergrond af werk, omdat hierdie binne min of meer die selfde milieu neergesit is, so ek gaan julle baie keer aan goed herinner, dan gaan jy sê, maar jy sê dit oor en oor, maar dit is so dat jy dit oor en oor kan hoor, so dat hierdie nie vir jou net meer kennis word nie, maar dat dit vir jou dieper en dieper implikasie en ingrypende effek het. So gaan vir jou baie keer goed oor en oor sê. So,
Kom ons lees vandagse tekstvers. Vandagse tekstvers, Johannes 8 vers 12. En nou Johannes 8 vers 12 het ons nou vir mekaar gesê, die Here probeer in Johannes, of Johannes die skrywer probeer vir ons van Jesus die hele geskenk gee van wat het beteken om saam met hom daar te wees in die oomblik. So hy gee baie detail en hy laat toe dat ons bietjie stadig raak. Hy maak nie 'n opsomming van 'n klomp kennis nie, hy nooi jou in 'n verhouding in. So nou sê Jesus op daardie stadium, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Nou vir ons as gelowiges klink dit nou baie lekker en baie mooi, maar kom ek sê net gou-gou vir julle, onthou die evangelies en die Johannes evangelie, dit het nou afgespeel waar daar Jode en heidene was. Nee? So hierdie is nie 'n goeie preek in die kerk nie. Hierdie is 'n verklaring tussen gelowiges of Jode, Christene en die gelowiges. So wanneer Jesus kom en sê ek is die lig vir die wêreld, wie my volk sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee, dan moet jy tussen die lyne lees dat hier 'n groep mense is wat duidelik in die duisternis is. Jy moet tussen die lyne lees dat hier een groep is wat vir die ander groep sê, you've got it wrong, net ons is reg. En dan moet jy ook hier tussen die lyne lees dat die Here streep deur al daai sosiale grense kom trek en sê, ek sal vir julle sê hoe dit is. So jy kan nou dink, hier is jy nou eintlik hier in die middel van 'n bekgeveg tussen 'n paar politieke partye, want dit is politiek en die geloof was so na aan mekaar verweef, en dan kom die Here en hy sê net, stop alles, ek gaan vir julle sê hoe dit is. So, die tydstip van die dag, nou dis eers belangrik, kom ons begin by, ek is die lig vir die wêreld. Dit was, hierdie teks het gebeur tydens die loofhuttefees. Die loofhuttefees is ons nou 'n geleentheid wanneer daar baie van lig gemaak is, en die ouens het lampe en vakkels gemaak van priesterklere wat hulle nou geskeer het, so dit is nou heilig en mooi en dit het die lig gebring en dit het hulle herinner aan die uittog in die Ou Testament. In die Ou Testament is die son en die lig baie sterk met God verbind, so sterk met hom verbind, julle sal sien, ek haal die psalm daarin aan, dat dit in hulle geen twyfel sou gewees het dat wanneer Jesus praat oor die lig, dat hy homself gelykstel met God. In die Ou Testament is alle natuurverskynsels verwysings altyd met bo-menslike dinge in verwysing. So wanneer daar in die Ou Testament oor God as die lig en as na die son verwys is, dan of na die son en lig verwys is, dan was dit vir God. So hierdie ouens sou dadelik gewees het as Jesus sê ek is die lig, dan het hy terugverwys na God toe. Die lig wat daar vir die ouens in die uittog was, die lig wat daar gegee is. Maar ook nou wanneer hulle op 'n plek is en die skrywer of die kommentaar sê in hierdie gedeelte, lig was ook baie sterk geassosieer met die Messias in die Ou Testament. So hulle het gesê die Messias is die ene wat die lig sal bring. Die Messias is die lig vir die volk. So Jesus gebruik eintlik presies dit wat hulle in die Ou Testament gesê het die Messias gaan wees, en hy sê dit oor homself en dan wil hulle dit nie herken nie. So hulle is op 'n plek waar die son besig is om op te kom, waar die duisternis van die aand verdry word en waar alles verlig word deur daai eerste sonsopkoms, waar dinge mos skoon en vars en helder en lekker lyk. So Jesus is dadelik besig om dit wat met die mense in die oomblik gebeur te vat, dit van toepassing te maak en vir hulle te herinterpreteer sodat hulle God se verskil verstaan. So, dit was die tyd van die loofhuttefees en ek het vir julle daarin geskryf, so hierdie natuurelemente wil Jesus kom neersit nie net as 'n afgeleide lig nie. Dit wil die verhouding tussen Jesus en die Vader bevestig. Dit sit hulle op gelyke vlak. Dit gee vir hulle gelyke autoriteit. Dit sou die Jode die Jooste ingemaak het. Want julle onthou in Deuteronomium staan daar geskryf, ek is die Here julle God, die enigste God. So die oomblik wanneer Jesus hierdie ding kom sê en homself so een met die Vader stel, is daar 'n klomp mense. Nou ek hoop jy is al
bezig om hier in jou achtergroep te denken, oké, maar als dit gesê word van Jesus, wonder ek, wat is die implikatie van mijn identiteit en van mijn dingen? Maar kom, ons gaan nou daarbij komen. Ek is die licht vir die wereld. Nou die wereld, als ons wereld hoor, dan hoor ons die HAT, verduideliking van wereld. Die skepping rondom mij, of die samenleving, of die groepering van alles wat op die aardbol bestaan. Maar die wereld, baie keer, en in hierdie tekst specifiek gebruik, in commentaar, die verwijzing dat wereld was gebruikt om te verwijzen naar die heidene. So as jy hierdie stuk lees, dan sê dit, ek is die lig ook vir die heidene. So duidelik was daar een klomp, een groep gewees wat gesê het, jylle heidene, jylle wat nie jode is nie, jylle het nie die lig nie, die Messias gaan nie vir jylle kom nie, jylle is uitgesluit, sorry jy die trein gemis, ons het dit nog gekry by kerke man, ons het gekry by verskillende denominaties wat vir mekaar hierdie ding gesê het. As jy nie deel is van ons nie, dan het jy die bus gemis. So voordat ons oorrek hiervoor, ne, groot die Pinksterkerke beskuldig dat hulle dit mis het. So ons is deel van hierdie. So wanneer hy sê, ek is die lig vir die wereld, dan kom hy en hy breek daar hele samenleving op en hy sê, maar ek is ook die uitkomst vir die nie gelowig is. So dames en heren, nou moet ons hier hoor dat Jesus homself duidelik assosieer met die Vader, duidelik assosieer met die nie-gelowiges en daarom duidelik ook die nie-gelowiges onder God se heerskappy, onder sy liefde en onder sy begenadigding inskuif. Nou ek en jy moet eintlik nou al hier stop en uit hardloop en vra Here, waar moet ek nou lig bring? Want duidelik is Jesus hier besig om vir ons te wys die karakter van wie hy is en waarmee hy hom besig hou, is om lig te bring op plekke waar daar duister is. Dan gaan hy volgende en dan sê hy, wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie. So daar in daardie tyd skrifgeleerdes, fariseërs, al die wysbegeertes, al die dokters, enige iemand wat 'n stukkie kennis gehad het, het hulle self baie keer voorgedoen as iemand om na te volg en selfs as 'n God. En nou kom Jesus en hy sê, dit help nie julle volg enige van daai nie, want die lig wat hulle beloof is tydelik, is nie genoeg nie en gaan nie vir jou die perspektief bring om 'n sinvolle lewe en 'n sinvolle redding te hê. So Jesus kom in daai gedeelte wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie en hy diskwalifiseer al die ander rondom hom. Hy diskwalifiseer al die ander filosofieë en nie op 'n lelike manier nie. Hoor julle mooi, kyk wat Jesus hier doen, is eintlik 'n baie mooi manier vir ons om te sê, hy kom nie en maak hulle af en maak hulle belaglik nie. Het julle al gesien, dis nou baie keer lyk my die styl van redevoering in die wêreld, in die kerk en in die politiek. Ek sê nie vir jou wat ek goed kan doen nie, ek sê eerder vir jou wat die ander ou sleg gedoen het. Nee, ek wil al vir jou dit uit. Jesus doen nie dit nie. Hy sê, as jy my volg, dan sal jy nooit weer in die duisternis beland. Hierdie ander ouens moet jou elke nou en dan weer uit die duisternis uithaal. Hierdie ander ouens moet jy elke nou en dan weer teruggaan, sodat hulle weer die duisternis wat ingeglip het, jou daar kan uitlei. Myne kan die duisternis nie weer troef nie. Myne staan die duisternis nie 'n kans voor nie. So Jesus is besig om homself nie net met die Vader weer in lig te sit nie, maar om homself ook en sy evangelie te differentieer van dit wat rondom hom gebeur, sodat niemand in 'n dwaalleer of onder 'n misverstand hoef te wees van wie dit hier oor gaan nie. Dit gaan oor Christus, wat die koninkryk van die Vader kom wys het, is dieselfde Vader as in die Ou Testament. Dis waarmee ons besig is. So wie my volg sal nooit in 'n duisternis lewe nie. En die duisternis was dan nou altyd vir hulle 'n teken van Godverlatenheid, nê, 'n teken van afwesigheid, 'n bang plek, 'n gevaarlike plek. So maak nie saak waar jy jou lewe verkeer, maar daar waar daar duisternis is, is 'n Godverlate plek, is 'n bang plek, is 'n moeilike plek. So hy sê, dit is daar, maar jy hoef nie daar te lewe nie. Nou hier is 'n mooi ding vir die gelowiges, dat die duisternis gaan ons probeer bedreig, maar dit gaan nie ons permanente lot word nie. So hier is 'n baie mooi ding wat hier sê.
Jy gaan nie in duisternis lewe nie. So nou en dan mag daar dalk 'n duisternis kom wat so op die horison jou wil bedreig, maar as jy by my bly, dan sal jou lewe altyd na die koning toe heenwys. Maar sal die lig hê wat lewe gee. En nou weer eens die lig hê, God hê, die nabyheid hê, die redding hê, die verlossing hê wat die ware lewe gee. Lewe voor die dood en lewe na die dood. So Jesus is besig om vir hulle te sê nie net lewe as jy eendag sterf nie, maar nou al 'n betekenisvolle lewe wat heenwys na die koninkryk. Maar sal die lig hê wat lewe gee. So ons moet nie in die strik trap om te dink hierdie is 'n gesprek vir as ons eendag dood is. Hierdie is 'n gesprek vir terwyl ons eendag lewe. Vir my en jou om lewe te wil hê, moet ons onder die lig staan. Die lig wat vir ons sê wie ons is en hoe hierdie lewe geleef moet word, sodat ons ten einde kan deel wees van die koninkryk wat na God wys, maar wat die ware lewe ontsluit. So ek gaan net gou-gou vinnig daardeur die punte en dan gaan ek en jy vandag nou 'n oomblik doen om aan die agterkant hierdie ding dan nou uit te sit van okay, as dit is wat die vers sê, wat is die implikasie vir my en jou? So ek het dan vir julle gesê, die Jode het by die vierde punt in die linkerkantste kolom, die Jode het ook na die Messias verwys as die lig en sal nou dis nou duidelik geweet dat Jesus maak aanspraak daarop. Maar Jesus doen die volgende interessante ding by die vyfde punt op in die regterkantste kolom heel bo. Hy sê nie hy is 'n lig nie. Hy sê hy's die lig. So hy's nie besig om daar 'n spasie te skep vir interpretasie nie. Hy's nie besig om hulle onseker te los nie. Hy sê ek is die lig. En jy's of in die lig of nie. So jy kan nie deel van twee is nie. So dis nie 'n opsie nie. Hy wys dat hy gestuurde van die Vader die enigste weg is, soos wat die Messias moes wees. So die manier hoe Jesus dit beskryf is baie baie belangrik. Hierdie verwysing en het ek nou gesê koppel Christus se autoriteit as gesag van die Vader en Jesus se sterk verhouding met die Vader word bevestig. Volgende bullet sê hierdie gedeelte is nie spesifiek net op Jode, Christene of ander godsdienste gerig nie, maar op die heidene, die nie-Jode, die ouens wat uitgesluit is deur die verskillende groepe. Jesus bevestig dan wel dat daar ouens is wat in die duister op hierdie stadium lewe. So wanneer hy sê nie daar is nie iets soos die duisternis. Jy weet, deesdae is ons samelewing op 'n plek waar die samelewing vir jou graag wil sê dit wat vir jou werk, werk vir jou en dit wat vir my werk, werk vir my. So elkeen van ons maak maar ons eie besluit en ons elkeen is op ons eie rigting aangewese. Jesus sê no ways. Daar is 'n duidelike plek van duister waarin 'n klomp mense verkies om te wees en hulle self dit wys te maak. Maar my lig sal definitiewe onderskeid bring. Want hoekom? Want nou leef ons nie meer 'n lewe volgens reëls wat ons moet nakom nie. Ons lewe 'n lewe van verlossing. Dit staan nie daar nie, dit sê ek. Ons lewe 'n lewe van verlossing. Wat maak dat die geskiedenis om nie hoef te herhaal nie? Wat maak dat daar 'n ingrypende skuif kan kom? Van 'n lewe van moraliteit na 'n lewe van verlossing. Die oproep wie my volg, nou dis 'n baie baie mooi sê ding en ek dink dit is 'n ding wat ons mis omdat ons nie meer dieselfde aanslag het soos die antieke tyd nie. Wie my volg in die antieke tyd met vakleerlinge sou gewees het wie my naboots, wie my nadoen. Ons dink volg is wanneer ek jou reëls ken. Nee. Volg is wanneer ek die politieke party waarvoor ek stem se manifest gelees het. Nee. Wie my volg is wie my nadoen in woord en daad, in oortuiging en wese, wie se wese my wese naboots. Om te lewe terwyl ek na die koninkryk verwys. Hy is die ene wat uit die duisternis uitkom. So geliefdes, dit is ongelukkig so dat baie van ons gelowiges, baie van ons mense en julle kan dit sommer sien, ek dink julle het dit met dit te doen ook. Ons ken nie Bybel en ons ken nie reëls en ons ken nie verwysings
En ons is op Sondag hier, maar as jy hulle Maandag raak loop, woe, nee, dan lyk het asof hulle kerk geskiep het. Ek myself partykeer, dan denk ek, waar was jy nou? Maar gelukkig gryp die Here ons terug, maar deur net te ken en te weet, it's not enough. Jy moet my volg, my nadoen in die lewe, hier en nou, sodat jy deel is van die lig. So die nadoen in die hier en die lewe in die nou, vra nie vir jou net om jou hart vir die Here te gee, en dan uit te hou, tot wanneer jy eendag hemel toe gaan. Dit vra dat jy hier en nou sal toelaat dat die hemel jou rig met hoe jy lewe. So as ons dan nou omblaai, en ons kyk na ons ijsberg, en die van julle wat laas keer nie was, nie, ek gaan net vinnig recap, dan sê ons, ons ijsberg werk van onderaf op en van boaf af. Onder sê die ijsberg vir ons, wat is die fundament waarop ons, ons idees en ons filosofie vorm, hoekom ons dinge doen. Dan daai hoekom ons dinge doen, bepaal hoe ons dinge doen. En daai hoe ons die dinge doen, bepaal wat ons doen. So jy kan toets, as jy jou filosofie het, of jou oortuiging, jou teologie, jou goddelike belydenis, kan jy toets of jy besig is om jou identiteit en jou gewoontes daarvan af te vat. En dan kan jy toets of die aktiwiteite waarmee jy jou dagliks besig hou, pas by die geloofsgewoontes en identiteit wat jy veronderstel is om te doen. Andersom werk het ook. Vat die goed wat jy jou elke dag mee besig hou. En dis nou daarbo. En dan vra jy vir jouself, is dit besig om my in die geloof te vorm? Is dit besig om my geloofsidentiteit te ondersteun? Is dit besig om my getuienis, my belydenis van wie God is, na vore te bring? En as jy sê nee, dan sê jy, dalk moet ek bietjie besig wees met ander goed. Dalk moet ek bietjie besig wees met ander manier van praat, 'n ander manier van dink, by ander mense uitkom. So, oké, okay. So hierdie is, en onthou, hierdie is nie iets wat jou moet help, sodat jy lekker skuldig voel oor jouself nie, want dan gaat jy nou weer die Johannes tekst mis, jy slaai die duisternis uit. As jy Jesus bely en hom naboots, dan is jy klaar daar uit. Hierdie help, sodat ons in die licht kan bly, sodat die duisternis ons die troef in partykeer ingryp. Oké, okay. So kom ons begin onder, en dan check ons dit bietjie uit, en dan sien ons wat daar is. Ek het die versie onder ingesit, so julle kan dit ook doen nou na die, ek sou alles wat op die voorste bladsy is, dan nou daaronder kon inskryf, om te sê, dit is wat ons verstaan en bely van wie God is, wanneer ons hierdie teksvers lees. Hierdie teksvers, ek is die lig vir die wêreld, sê vir my en jou, ek is 'n kind van die lig. Nou, wanneer ek 'n kind van die lig is, beteken dit, die lig het eienaarskap oor my. Nee, want as jy, en die lig versorg my, en die lig ontferm hom oor my, ek word deur die lig omvou, want wat beteken dit om 'n kind te wees? 'N kind is iemand anders, vat volle verantwoordelikheid, volle belang in wie ek is. So daai, ek is 'n kind van die lig, daai stuk identiteit, sê, vir die ewige lewe, wat nou al begin, sal jy ten volle toegerus word, soos wat ons kinders toe is, soos wat ons hulle versorg. So jou identiteit as kind van die lig is die identiteit van iemand wat reeds volledig versorg is. Nou, is hier soos die uitdaging. Nou sit jy dalk daar en sê, ek ervaar nie dat ek volledig versorg is nie. Gits, pensioen loop nie soos wat hy moet nie, en my kinders krap my oë uit, en my man, jy weet, hy ignoreer my nog steeds, en. Duidelik moet ons dan nie die lewe aan daai goed meet nie. Duidelik is dit nie die bepalers vir is jou lewe vol en vergenoegd en mooi nie. Want as ons sê, ons is kinders van die lig, en die Here gee vir ons alles wat ons nodig het, dan word daai goeders deur dit geïnterpreteer. So die Here gee vir my alles wat ek nodig het, dis is die res van die goed daaraan ondergeskik. Die wêreld sê vir jou, nee man, wat het jy nodig? Jy het sukses nodig, of jy het mag nodig, of jy het aansien nodig, of jy aan die einde van die tyd kom en sê, weet jy,
ek het nou 'n goeie pensioen by mekaar gemaak of dat hulle sit 'n klomp goed daar buite. En die Here kom sê nee, jy is versorg. Wat beteken dit? Man, dit beteken dat wanneer die liefde in my lewe nie werk soos wat dit moes nie, is die liefde wat God gee presies genoeg van waarof uit ek nog steeds kan bestaan. Van waarof uit ek beskerm word teen hierdie goed wat my wil verhinder weer. En van waarof uit ek my waarde moet vat. Nie dit wat van buite af kom nie, maar dit wat reeds binne is. So net daai kindskap help dat die wreedheid en die growwigheid en die ander goed nie sy weg maak tot waar dit my identiteit bepaal en my verhouding met God bepaal nie. Natuurlik het dit goed op jou effek, maar nou gaan ons sien dit het op 'n ander vlak effek. Ons moenie toelaat dat dit gaan tot in ons wese nie. Die volgende ding, ek is nie meer in die duister nie. OK, as ek nie meer in die duisternis is nie, maar is nog klomp goed wat my worry, man. Ja, geniet dit so om te worry. Ek dink ons moet nogal worry as 'n nasionale sport. Ons het klomp mense wat baie goed sal doen met worry. Ek is nie meer in die duisternis nie. Wat beteken dit? Dit beteken vir elke ding waaroor ek nou worry en ek gaan nou vir julle worry in ons eie lewe vertel. Is die Here besig om my in die lig te lei? So cool het. So nou lê ek en my vrou gisterand in die bed. My vrou het hierdie vreemde geneigtheid, né? Nee, nou is ek nou gisterand nog besig. Ons gaan slaap 20 oor 11. Nou kyk man, hierdie groot lyf van my hou van rus, né? Nee. Nou 20 oor 11 wil ek nie meer kuier nie. Nou lê ons. Nou is dit haar praattyd. Oh, ek sê vir sy sê nou hoekom reageer jy nie? Ek sê man, ek hoor nie eens meer wat jy sê nie. Man, anyway, 20 oor 11. Nou worry sy oor die inenting vir die kinders. Want sy het nou die inenting gevat en ek ook en almal van ons, maar die kinders moet nog hulle eie immuniteit opbou. So nou is dit is nou 'n ander gesprek, nê. Nou worry sy hierdie kant toe en daai kant toe. En op 'n stadium, nou het ek voorberei vir die Bybelstudie. Nou sê ek, weet jy die Here, hy weet mos nou wat kom. Daai worry moet ons bietjie verder wegskuif. Want dis natuurlik gaan ons bes doen vir hulle. Maar wanneer die lewe gebeur en hulle lewe dalk ook mag gebeur en al gebeur die ergste dat hulle lewe dalk in die slag bly wat ek my nie wil indink nie maar moet ek van hierdie punt af vertrek en nie net van die punt af waar dit vir my vreeslik is nie. Wel sy is toe stil en slaap verder want ek dink nie sy wou dit gehoor het nie maar hoe dit ook al sê nee want is taaf maar ewe skielik kan hierdie ding ons help om te sê my vrou Ons gaan nie hierdie ding aanpak vanuit die vrees vir die virus nie. Ons gaan hierdie ding aanpak uit die identiteit van ons as gelowiges ook vir ons kinders. En dit gee vir ons 'n stuk stabiliteit. Natuurlik gaan ons nog verder dink daaroor en praat, maar nie in worry nie. So, ek het die lig wat lewe gee, dis het ek lewe. Hey, as jy lewe het en die lewe in oorvloed, kan ander dit sien. As jy besig om dit uit te deel, is dit aansteeklik? Het jy net om oor die weg te kom? Was die Here bietjie synig toe hy vir jou lewe gegee het, maar die ou langs jou nie, hy het nou weer jou helfte ook gekry. Hoe werk dit? Wat beteken dit om die lewe te hê? En hoe gee ek uiting daaraan? Ek bedoel nie jy moet op en af spring en maar as jy tog dit het wat lewe gee en ewig lewe het en jy besef dit nou al. En wat se gemoed plaas het jy? En wat se toestand is dit in jou gedagtes. Wat doen dit aan jou om te weet is maar ek lewe klaar ewig. Ja, my lyf gaan miskien deur 'n transisie gaan, maar ek lewe klaar ewig. Mense, dit laat jou met lekker koffie sit en dink oor alles wat nou gebeur maar vanuit 'n ander perspektief. Is dis goed man? Dis goed. Ek is 'n volger. Ek is 'n navolger. Liefdes, jou identiteit is 'n identiteit van navolger. Jou identiteit is nie 'n geëmansipeerde individu wat staan en val vir sy eie heil. Dis nie wie jy is as jy 'n kind van die lig is nie. Jy erken, ek is 'n volger. Ek volg Jesus, die ware lig. So jy moet nou nogal vir jouself sê ek moet bietjie submit. Ek moet bietjie van my eie beheer weggee. Ek kan nie die een wees wat autoriteit en eienaarskap van my eie lewe claim nie. Nou vra ek vir jou, hoe lyk dit daar by jou? Nê,
mag die Here inspraak in jou leven gee? Ons sê altijd ja, maar nou stuur hy jou buurman, dan sê hy, het niks hier uit te waai nie. Nee, of jou buurvrou, dan moet nie by my kom skinder nie. So die Here kies mense deur wie hy werk, so partykeer moet ons 'n ding aanhoor. Is ons ontvanklik om te volg en om te hoor wanneer die Here kom en hy iets gee. Ek is ook ek het 'n definitiewe leier. So ouens, ons moet vir onsself sê, dis waar ons kyk. Daai ding van ek volg, maar partykeer volg ons ander aan 'n ander goed ook. Ons volg 'n tydsgees. Nee, ek volg 'n definitiewe leier, Jesus Christus, en ek doen hom na, nie ander goed nie. Ek kan sien en ek is begenadig, wat beteken sy genade, ek het dit klaar ontvang. Ek hoef nie elke keer iets te doen om dit nou weer te aktiveer. So ek sê vir die kinders en die ouens ons, en ek dink ek het al vir julle gesê, as ek en my vrou faai, dan trou ons nie weer oor as ons opgemaak het nie. Ons gaan aan en dit help ons verdiep. Die genade van Christus, wanneer ek fout begaan het of 'n ding oorgekom, en dan begin ek nie met hom oor nie. Dit is juist een pad van heilig. Ok, en my lewe is by Christus vir ewig, dit kan ek nou al weet en nou al hoor, so dit gee my bietjie 'n ander kyk op dinge. Ok, as dit my identiteit is, as dit is wie ek is, is dit ek het nie in my lewe al ooit iewerster gehoor, dis wie ek is. En dis net een van die sewe. Ek dink op skool, as ek geweet het dis wie ek is, en iemand my bietjie gehelp het om te sê, maar dit is hoe dit uitspeel, dan kon daar 'n paar dinge vir my makliker geloop het. En ek kon dalk bietjie minder spyt ook gehad het en my uit verkeerde dinge gehou het. Maar nie te min. Nou is ons, sê ons vir ons, okay, dis wie ek nou is, so waarmee moet ek my nou besig hou? Want hierdie identiteit moet nou gevorm word en uitgebou word. So ek moet nou geloofsgewoontes hê wat by hierdie identiteit pas. Wandel in die woord asseblief tog meer as wat jy wandel in die huisgenoot of wandel in die you of wandel in whatever soapie, Santa Barbara, ek weet nie eens meer wat's alles op hier. Maar ons wandel meer in rustelose jare as wat ons wandel in die woord. Ek sê nie moenie daai goed kyk nie. Ek like ook 'n lekker stukkie TV as dit moet, maar wandel in die woord is die plek van waarof uit ek identiteit en kennis neem. Nie uit die soaps nie. Want jy sal toch sien hoe baie mense, soos wat 'n seepie vorder, dan is dit dieselfde temas in hulle lewe. Ek onthou ons op 7de laan gekyk. Want dis hoe die mense dan hulle eie verstaan taal gee. Want dis wat ons doen, hè. Ons gebruik ander metafore en ander plekke om ons te help om sin te maak van ons eie lewe. Ons moet die woord daarvoor gebruik. Nie die res van die goed nie. Die res van die goed is daar en ons kan dit geniet, maar dis nie veronderstel om vir ons die paradigma te skep van waarof uit ons onsself verstaan en na onsself kyk en so aan nie. Nou, ons sien dit baie as jy nou terapie doen of so, dan kom en dan sê, net soos in daai story, dominee, het my man dit en dit en dit aan my gedoen. Hy is net soos daai een in daai fliek. Dan sê ek, ag Jesus, en wat sê die woord oor hulle? Nee, ek weet nou nie eintlik nie. Ek sê nie, maar kom ons begin daar. Jy weet, so, en dan gaan ons aan. So, dis die eerste ding. Die tweede ding is, toets my keuses. Maar een van my geloofsgewoontes moet wees, toets my keuses aan die lig. Hoe toets ek my keuses aan die lig? Ek praat met 'n vriend of vriendin, wat ook iemand van die lig is, in wie se lewe ek die vrug van die lig kan sien. En ek sê, check gou bietjie my. Hierdie is wat gebeur in my lewe, dis wat ek nou besluit het om te doen, dis hoe ek het gaan aanpak, stem dit ooreen met die lig wat ons volg. En dan gaan daai vriendin jou so kyk en sê, wil ek nou nog vriendinne wees, of wil ek nou, want nou wat ek vir jou moet sê, is nie maklik. En dis wanneer jy dit in lig ontvang, omdat daai persoon nie jou nadeel op die hart het nie, maar altyd jou heil. Jy moet so iemand hê. En daarom sê ek, of ek sal vir julle nou sê, hoe lyk so iets? So, toets het aan die lig, en aan die praktyk gaan wees, een vriend of vriendin, nou het ek my bietjie vooruitgeloop. So, lys my genades. Geliefdes, dis waar oor die Sabbat gaan. Die Sabbat gaan oor om God raak te sien, waar hy aan die werk is, so dat ons heeltyd hom voor oe hou,
en nie begin op onszelf staat te maak nie. Lys my genades, zodat ek kan sien hoe getrouw God is. Ons sal nou kyk op wat se manier kan ons dit doen. Maar om een geloofsgewoonte te hê, om genades te erken en te bely, hou ons afhankelijk van God. En dan deel genade uit, ratata, deel genade uit aan mense wat jy voel dit nie verdien nie. Het is makkelijk om het te doen vir mense wat jy verdien, wat jy dink verdien dit. Nie dat ons so iets moet dink in anyway nie, maar het is niks om vir jou kleinkind te help, of vir jou kinders te help, of een goeie vriendin, of een goeie vriend, een chokkie te gee en te sê, ek hoop jy het een lekker dag nie, maar die ongeskikte collega, my genade, ek bly so ver van haar af as wat ek kan. Of die bierman wat so moeilik is, wie die een wat my perske steel, of whatever. Deel genade uit, sodat het waarlik genade is, onverdiende guns. Onverdiende guns. Nie iets wat iemand anders in jou oor verdien nie. Onverdiende guns, want ons kap het so. Nee, ek geef jou hierdie uit genade, uit liefde uit, want jy is eintlik nogal nice. So ons doen het nog steeds op een verdienste situasie, al dink ons hier daar. Geer het vir mense wat het nie verdien nie. Oefen Jesus' perspektief in. Oefen dan nou Jesus' perspektief in, wat bijvoorbeeld is, vat die een ding op een slag. En sê, okay, maar vir die volgende maand ontferm ek my of doen ek een sekere ding. En ek gaan nou vir julle voorbeeld gee. Maar ek wil oefen Jesus' perspektief in beteken, dis een van die goed wat ek doelbewus, een praktijk waarin ek myself moet bezig hou. So, laat ek net gaan oor die praktijke laaste ding sê voor ons woon toe gaan. Onthou van hierdie praktijke is praktijke wat my laat onttrek, sodat het net ek en God is. Het is reg. Van hierdie praktijke is praktijke wat my innooi en my laat engage, nee, betrokke raak. Het is ook reg. So daar's twee types, so moet nie, toets jouself altyd. Daar's 'n goeie balans wees. Wandel in die woord is 'n praktijk wat my onttrek, zodat ik in God tijd kan spandeer. Bijbelstudie is weer een goede praktijk wat mij engage, want ik doe het samen met andere mensen. Dus nou als jullie samen gezellig zijn, niet als die dominee preek. Je weet, zo so wandelen in die woord kan op twee manieren gebeuren. Dat kan als een onttrekkende praktijk wees, en als ene wat mij weer in verhouding met de rest van die mensen stel. Zo so, hierdie goed kan praktijkeer op twee manieren ook geloofsvorming wees. Praktijkeer het jy nodig net voor een ruk om te zeggen, dit is net ek in God. Dan is het ook reg. En dan op een stadium, dan gaan hy jou so dier die geest begin ongemakkelijk maak, laat het net oor jou gaan. Dan sê, okay, nou is tyd om te gaan uitdeel. Partykeer, as jy moet genade uitdeel, moet jy in jouself daai genade uitdeel, dier therapie te gaan sien, of net eers bykie na self-care te kyk, of net jou hare te gaan doen, dis ook lekker. Dan is het ook goed. So moet, dat is nie reg of verkeerd nie. Ons kreativiteit moet ons in verhouding terugnooi met God. So kom ons kyk na die aktiwiteite. Wandel in die woord, het ons nou in die gemeente gesê, is vir ons crucial, maar om wandel in die woord net so neer te sit, is nog te abstract. So julle sal onthou, so rukkie terug, het ons gesê, okay, wandel in die woord gaan ons dier water praktijk doen, ons gaan het doen dier die Bybel saam te lees in een jaar. Onthou julle in die gemeente, ons het in. So dit was een van die praktijke gewees. Nou is ons by die praktijk van memoriseer, van leer tekstverse aan. Dit is hoe ons die geloofsgewoonte inoefen. Wandel in die woord, oefen ons in deur memoriseer. En nou kom ons doen het gauw andersom. Nou sê ons, okay, jy is die kerk. Hulle is bykie koka, hulle het vir ons laat tekste memoriseer. Jy's, maar dit is 'n goeie geloofsgewoonte. Maar dit pas by die identiteit, want ek wil die lig in my dra, en heel onder, maar Jesus is daar die lig. So, memoriseer van tekstvers, not bad. Dis dalk nie jou type praktijk nie, dis okay. Dan vervang jy dit met iets anders. Maar die woord moet jy inkry. So daar is baie kreatiewe maniere oor dit, maar dit is 'n voorbeeld. Toets my keuses aan die lig. Gesels met 'n spiritual director, so daar is verskillendes. Jy kan met 'n dominee kom gesels, jy kan met 'n vriendin gesels, daar is mense spesifiek wat spiritual directors is, wat met jou oor jou reis in die lig praat. En is wonderlik. Doen dit elke jaar. Dis die heiligste oomblik in my lewe. Want iemand kom sit langs jou en wys waar jy 'n bietjie vasgeval, waar kan jy vooraan toe gaan, wat sien hulle raak wat jy self nie raak sien, is wonderlik. Toets my keuses aan die lig.
is gesels dit met iemand deur. Lees my genades. Een van die maniere om dit te doen is om een journaal bij te hou. Een ander manier sou wees om elke keer net een teen die yskas te sit en daai dag daarvoor dankie te wees. Watter manier ook al jy het, maar lees daardie genades. Stuur elke dag een SMS vir iemand of een WhatsApp wat sê, oor hierdie ding is ek vandag dankbaar. Die manier hoe jy dit doen kan verskil, maar dat jy dit doen sodat dit hierdie gewoonte kan ondersteun. Dit is crucial. Deel genade uit. Gaan lever iwers diens. Maar ek sê weer, nie by mense wat het verdien nie. Natuurlijk vir ons kom lever diens hier by die kerk en wees saam, want dit is wat ons as gemeenskap doen. So gaan julle allemaal bel om sonnaarskool te kom gee. Nee, moet nie vrees nie. Gaan lever diens, gaan dien iemand. Gaan begenadig iemand. Wat het nooit so gedink het nie. Om hierdie ding in te oefen. Partykeer sê, nee, ek wil klein begin, dan begin jy klein, is ok. Dan kom jy net en jy skink tee, of jy doen net 'n ding by die kerk, is ok. Maar gee iewers van jouself, soos wat God van homself gegee. Dan oefen Jesus se perspektief in, verbreed my godskennis en selfkennis, en jylle doen het precies deur hier by die Bybelstudie te wees. Want is hier waar jylle nuwe perspektiewe leer, so wel dan, is klaar besig om het te doen. Dit is een van julle geloofsvormingspraktyke waarin julle getrou elke woensdag bezig is. So geliefdes, julle sien hoe hierdie enkel vers eintlik so groot impak en alomvattende effek op ons lewe het, dat jy 10 lewens sal kan leef en nooit dit uitgeleef kry. En dis hoe wonderlik het is dat die Here ons omsluit, want hy sê nooit jy moet by 'n punt uitkom. Hy sê net ontdek hierdie nimmer eindigende lig en teenwoordigheid om jou, en laat het jou oomblik vir oomblik meer vervul, meer verras, en meer leer ook oor wie jy is en waar jy is. Ek sê weer eens vir elkeen van julle, hierdie is nie 'n traditionele bekende ding nie, so as jy wil SMS of wil WhatsApp of wil e-mail, doen het met liefde of wil gesels, dan is dit altyd die moeite werd. Maar hou hierdie in jou kop voor oë, sodat jy regtig kan ontdek wie en wat die diepte is van Christus en wat hy kom doen het, en dat hy dit vir jou gedoen het en wat dit beteken wie en wat jy is. Dis die einde van my story, so kom ons bid saam en sê vir die Here dankie. Here, dankie dat u die lig is, die lig wat duisternis verdryf, en dankie dat ons u kan volg en ons daardeur kan lewe. Here, ek weet ek sou dit nie self kon doen nie. Ek bely, Here, dat nou nog ek soveel kere myself uitlewer aan die duisternis. Maar dankie dat u insig nie weggevat het nie, en soos wat u in my inoefen wie ek is en van waar af ek my perspektief moet vat, leer u my wat het is om 'n kind van die lig te wees. En ek sê vir u dankie daarvoor, en mag u lig elkeen wat hier is vandag so verlig dat hulle geniet wie hulle is toe hulle geskep het, en ook hoe hulle lewe nou in elke oomblik na u toe kan heenwys, want u verlig ons hier en nou. Amen.